Vertrou die werk van die Heilige Gees. Geloofsankers nommer 3. Tog sê ek vir julle die waarheid. Dit is tot julle voordeel dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die voorspraak, die Heilige Gees, nie na julle toe kom nie. Maar as ek gaan, sal ek hom na julle toe stuur. Johannes 16 vers 7. Probeer 'n bietjie sjokolade plat op die tafel laat lê en dan gebruik jy net een vinger, dan kyk jy of jy hom kan optel. Of jy kan oopmaak en of jy kan eet net met een vinger. Baie gou gaan jy agterkom dit is 'n vreeslike gesukkel. Selfs al sou jy dit regkry, jy seker daar is 'n baie betere manier om te doen. Al wat jy nodig het om te doen is om jou ander vinger, byvoorbeeld jou duim net buite sit en kyk hoe baie maklik vat die sjokolade, tel hy nie op nie en kan jy hom smaak. Verbeel jou vir een oomblik dat dit nie 'n sjokolade is wat op die tafel lê nie, maar die koninkryk van God met al die beloftes van Christus vir jou lewe daarin vervat. En dan probeer jy, soos jou een vinger, jy in jou lewe dit self opneem, dit self optel. Wat kom jy agter? So 'n lewe is baie moeiliker indien nie onmoontlik nie. Jy weet van die werklikheid van Christus. Jy weet van die koninkryk van God, maar op een of ander manier leef jy dit nie en word dit nie gerealiseer in jou lewe nie. Maar die oomblik wanneer jou helper, die Heilige Gees bykom, dan word dit soveel makliker om die koninkryk van God aan te gryp en deel daarin te kry. Dit is waarom Christus sê, maar ek stuur vir julle 'n voorspraak. 'n Voorspraak, as jy parakleet is iemand wat in 'n hof vir jou voorgaan soos 'n advokaat. Partykeer gee dit mense die idee en word dit vertaal met 'n trooster, iemand wat by jou is, iemand wat jou bemoedig, een wat jou optel. Ander keer is dit 'n helper. En dit vertel nie net van wie die voorspraak, wie die Heilige Gees is nie. Dit vertel ook van wie ons is. Dat ons die Heilige Gees nodig het om ons lewe te lei. Die werk van die Heilige Gees is 'n realiteit, is 'n werklikheid in die lewe van gelowiges. Wanneer ons die evangelie van Lukas lees, dan lees ons van Elisabet se swangerskap en 6 maande later is dit Maria se swangerskap en gaan kuier Maria vir Elisabet en wanneer Maria dan naby kom, dan vertel Elisabet van hoe die kindjie in haar buik spring en beweeg van vreugde met die opmerking onder die werking van die Heilige Gees. Want die Heilige Gees is al reeds werksaam nog voor ons geboorte. En dit vra van ons een of ander respons op die werking van die Heilige Gees. Simeon het geleef en was getrou. En op 'n dag het die Here op 'n manier aan hom verseker dat hy die Messias sal sien. Onder leiding van die Heilige Gees, vertel Lukas vir ons, het hy op 'n spesifieke dag opbeweeg na die tempel en toe daar kom, is dit juis daardie dag wanneer Josef en Maria vir Jesus gebring het en daar het hulle mekaar ontmoet. Kon hy nie net die Messias sien, het hy die Messias in sy arms geneem en hy kon hy ook 'n seën oor die Messias uitspreek. Jy sien, dit is sy hele lewensdoel wat daarin vasgevang is. En ons kan hierin reeds sien hoe wanneer die Heilige Gees werk, die punte van jou lewe bymekaar kom, jou lewensdoel verwesenlik word en mens opgewonde kan wees. Dan vertel Handelinge vir ons van Filippus wat onder die leiding van die Heilige Gees 'n ontmoeting met 'n belangrike Ethiopiër het. Daardie ontmoeting met daardie Ethiopiër lei daartoe dat die evangelie in Afrika verkondig is. En daar kan ons sien dat weer eens is dit 'n spesifieke ontmoeting gestuur deur die Gees, maar in daardie verhaal gebeur iets interessants. Die Ethiopiër is besig om uit Jesaja te lees en sê ek verstaan nie. En dan kom Filippus en hy klim saam met hom op die wa. En dan verduidelik hy vir hom wat in Jesaja staan van die geboorte van Christus. Jy sien, want sonder die werking van die Gees dan verstaan ons ook nie die woord nie.
En sonder die werking van die Gees het ons ook nie hierdie ontmoeting met die mense wat ons op die regte lewenspad rig nie. En sonder die werk van die Gees het ons nie die dieper lewensroeping in die koninkryk van God, soos die Ethiopiër, met die resultaat dat die koninkryk van God tot in Afrika versprei is nie. Die Heilige Gees is die werklikheid in gelowiges se lewe. Dit help jou om alles wat Christus gedoen het, jou eie te maak. Dit is baie interessant dat iets hiervan in Paulus se briewe opgeneem is, op die manier waarop hy sy briewe geskryf het. In die eerste lewe gedeeltes van die briewe lees ons van Christus en die werk van Christus. En dan lees ons van wat dit beteken. Mens kan amper sê die teoretiese gedeelte. Maar wanneer kom by die uitleef daarvan, dan praat hy oor die Heilige Gees en hoe die Gees werk en hoe dit 'n werklikheid in die gelowige se lewe word. Jy sien, die Heilige Gees se werking is nie net vir sekere gelowiges nie, maar is inderdaad vir alle gelowiges en dit help jou om in die koninkryk van God soos 'n koninkrykskind te leef. Wanneer jy in die kragveld van die Heilige Gees kom, gebeur daar iets in jou lewe. Kom nou dink ons, jy gaan na 'n restaurant toe en jy kyk na die spyskaart en jy sien wat daar te ete is. En jy sien daar is verskillende disse waarvan jy baie hou. Jy kan oor daardie disse alles lees. Jy kan agterkom hoe dit gaar gemaak word. Jy kan selfs agterkom wat die voedselwaardes van daardie verskillende disse is. Maar deur daardie spyskaart te lees en oor te lees en oor te lees en oor te lees, gaan jy nie versadig word nie. Wanneer die Heilige Gees die werklikheid in jou lewe is, dan word mens versadig, dan word die boodskap van Christus deel van jou lewe. Dit is soos om die koninkryksboodskap te eet. Neem maar een tema. Ons praat oor die tema van vergifnis. En dan kyk jy of jy uit jou eie self kan vergewe, soos Christus ons in die koninkryk oor vergifnis leer. Kyk, daar is klein dingetjies wat ons maklik vergewe en ons sê, hoor hierso, 'n mens moet maar net daaroor kom en vergewe en jy gaan aan. Dan is dit ook nog maklik om mense vir wie jy lief is te vergewe. Want jy is lief genoeg om net weer 'n kans te gee en aan te gaan. Maar weet julle, wanneer ons by die 70x7 van vergifnis kom, wonder ek wie van ons sal nog steeds sê, maar vergifnis is maklik. Wonder ek wie van ons sal nog steeds sê, maar weet jy, ons kan dit uit ons eie doen en dan kom ons agter. Het ons 'n lyn van vergifnis wat ons uit ons mensheid trek. En dan besef ons, om die volle waarde van die koninkryk van God te smaak, het ons die Heilige Gees nodig wat ons lei, want uit ons eie kan ons nie vergewe nie, en omdat ons uit ons eie nie kan vergewe nie, word ons verbitterd en neem ons lewe 'n ander vorm aan as dit wat by 'n koninkrykskind hoort. Maar deur die werk van die Heilige Gees kan jy vergewe, selfs meer as wat jy dink jy kan. Maar dis nog nie al nie. Christus vra nie net dat ons die mense rondom ons vergewe nie, hy vra dat ons ons vyande moet vergewe. Dat die mense wat ons lewe soek, dat die mense wat ons miskien letterlik wil doodmaak, dat die mense wat nie wil hê jy moet vooruitgaan nie, dat die mense wat voortdurend 'n hindernis in jou pad sit, daardie mense moet ons vergewe. Wie van ons kan dit uit ons eie doen? Nee, ons kan nie. Ons kan nie uit ons eie vergewe nie. Ons het die Heilige Gees nodig om die waarheid van vergifnis aan te gryp, dit te eet, dat dit deel van ons kan word. Deel van jou kan word, dat jy die voordeel van vergifnis kan smaak. So gaan dit nie net met vergifnis nie. So gaan dit ook met versoening met God. So gaan dit met elke leerstelling waarin jy kan dink, elke geloofswaarheid waarin jy kan dink, elke belofte wat die Here vir jou gemaak het waaraan jy kan dink. Laat dit deel van jou lewe word alleen deur die werking van die Heilige Gees. En wanneer die Heilige Gees in jou begin werk, gebeur daar 'n tweede ding. En dis hoekom dit tot ons voordeel is. En dit is dat jy bemagtig word. Nie net bemagtig word met
natuurlike gawes en natuurlike talente nie. Hier praat ons van 'n besondere toerusting wat die Heilige Gees vir jou gee. Die Bybel praat van die gawes van die Gees. Is jy die voordeel wat die Gees bring? Is dat dit jou meer maak as wat jy uit jou eie sou kon wees? Ek wil vir jou vra, weet jy wat se gawes het jy van die Heilige Gees ontvang? Baie mense is onseker daaroor. Trouwens, meeste Christene sal nie baie pertinent kan sê wat die gawes is wat hulle ontvang het. Die rede is nie dat ons nie weet wat ons gawes is nie. Die rede is dat ons nie weet wat ons moet doen nie. Dat ons nie weet wat ons plek in die koninkryk van God is, dat ons nie ons persoonlike roeping ernstig opneem om dit te ondersoek, om te kyk wat is daar in die wêreld wat die passie by my aansteek om te sê, maar dit is tyd dat ek in beweging kom om tyd en geld en energie te spandeer vir 'n saak wat Christus deur sy Gees op my hart gelê het nie. En weet jy, as jy nie weet wat jy moet doen nie, dan sal jy ook nie weet wat die gawes is wat die Here vir jou gee, sodat jy dit kan uitvoer nie. Dikwels tree ons terug. Dikwels het ons die passie en dink ons maar, weet jy, dit is nie vir my nie of ek kan nie. Maar dis die grootste fout wat ons maak. Want dan neem ons die toerusting en die bemagtiging wat die Gees gee nie ernstig op nie. Miskien moet jy eendag net waag om die eerste tree te gee, jou voete in die water te sit. En dan sal jy sien hoe die gawes van die Gees in jou werksaam word. En jy meer kan word as wat jy self gedink het. Die derde ding wat gebeur is, 'n mens word getransformeer. Dink jy werklik jy kan 'n Christen wees en dieselfde bly? Dis een van die dinge wat ons praat van aanvaarding wat in ons kultuur so 'n ongelooflike belangrike waarde geword het. Die gedagte van aanvaarding is om te sê, maar aanvaar my sodat ek kan bly net soos wat ek is. Aanvaarding beteken sodat jy kan bly net soos wat jy is, maar dis nie die evangelie nie. Die evangelie is een waarin 'n mens getransformeer word, waar 'n mens 'n nuwe mens word. En dit begin by die waardes wat 'n mens het. Dink vir 'n oomblik hoe Paulus skryf wat met hom gebeur het toe hy agtergekom het dat in die nuwe lewe, in die nuwe koninkryk van God, is ander dinge belangrik. Eers wat vir my belangrik was my geleerdheid en my afkoms en my status, maar nou is Christus vir my belangrik. En sê vir my, as jy 'n lys van jou belangrikste waardes wat moet neerskryf, waar staan Christus? Waar staan sy koninkryk? Waar staan die belangrikheid van jou lewensroeping? Of funksioneer dit nie eers op die papier waar jy waardes neersit nie? En dan, sodra jy daardie waardes neergesit het, moet jy vir jouself vra, maar wat van my gedagtes? Bly my manier van dink dieselfde? Staan dit nie so dat ons gedagtes moet vernuwe sodat ons lewe kan vernuwe nie? Die prentjies wat jy jouself voorhou van die wêreld, van God, van hoe die wêreld lyk, van die mense rondom jou, die kwaliteit van jou lewe, daardie prentjies, sê bietjie, moet dit nie verander word nie? Wat beteken dit as daardie prentjies dan gerig word? Gerig beteken letterlik om in 'n sekere rigting te wys, en daarom sê Paulus, rig dit na die dinge wat daarbo is. Na die dinge wat bou, na die dinge wat groei, na die dinge waarin jy jouself kan transcendeer. Dis die transformasie. Transformasie van waardes bring 'n transformasie van denke. Die transformasie van denke bring 'n transformasie van praat. En 'n transformasie van handel. Dat jy sal sien dat die werk van die Heilige Gees begin jy om anderster te praat. Daar's 'n woordeskat wat jy aanleer. En jy begin om anderster op te tree. Daar's party dinge wat jy doodgewoon ophou doen. Ander dinge wat jy begin doen. Ander dinge wat jy versterk om meer te doen. En uiteindelik sal jy agterkom die oomblik wat jy reflekteer. Hoe die dinge by jou lewe besig is om by mekaar te kom. En wanneer jy terugsit en gaan dink en reflekteer, gaan jy sien maar jou lewensdoel is net so Simeon besig om verwesenlik te word, en jy kan die hand van God in elke aspek van jou lewe sien. En jy weet, dis die Gees van Christus wat jou by Christus uitgebring het. Moenie
die Heilige Gees weerstaan nie. Mense sou dink dat die werk van die Heilige Gees van so 'n aard is dat dit 'n mens amper wil oorrompel, dat 'n mens amper geen wil of geen sê het nie, maar dit is nie hoe God werk nie. 'n Mens kan sit en dink aan daardie man wat by die Here Jesus Christus omgedraai en weggeloop het, omdat wat Christus vir hom gevra het vir hom te erg was. Moenie die Heilige Gees weerstaan nie. 'n Mens leer om die stem van die Heilige Gees te leer ken uit jou Bybel lees en uit jou gebedslewe. En jy raak bewus van hoe die Heilige Gees jou lei. En dan moet jy daarop respondeer, net soos Johannes gerespondeer het op Christus wat naby gekom het. Want dit is die ontsluiting van jou lewe wat daar lê. Die vraag is, vertrou jy die Heilige Gees genoeg om 'n tree in daardie rigting te gee? Die Heilige Gees maak van 'n gewone lewe 'n lewe met impak. Ek het 'n ma gehad wat nog handskoene, sulke lang handskoene wat onder tot by die elmboog kom, kerk toe gedra het. En dan kyk ek in die kas en dit was altyd lekker om my sissies daarmee te terg en dan vat ek die handskoene aan sy pap, dan slat ek hulle so kastig. Dit slaan nie seer nie, maar dit is vreeslik irriterend, dat ek vreeslik geïrriteer. En dit is hoe lewe sonder die Gees is. Dit het nie vreeslik impak nie. As jy wil impak maak, dan sit jy jou hand in die vuis, as jy dan slaan, dan is daar 'n impak. Dan is daar 'n verskil wat gemaak word. En dis die verskil van die lewe waarvan jy bewus is van die werk van die Heilige Gees en die Heilige Gees vertrou om jou lewe te lei. Kan jy bekostig om voortaan te leef asof daar nie 'n Gees van God is nie? Die Gees van God is die werklikheid wat jou lewe bymekaar bring en die seëninge vir jou verwesenlik.